Dit is vandaag woensdag 11 augustus. Welkom bij ons luistermeditaties. In ons reflecties over Bijbelse plekken en die betekenis daarvan in ons leven staan ons vandaag stil bij die Olijfberg. Ons lees uit Lukas 24 en ook uit Handelinge 1. Ek nooi jou om iewers te gaan sit waar het stil is en jy die Here kan ontmoet. Jy kan gerus 'n kers aansteek as 'n teken van die Here se teenwoordigheid. Ek nooi jou om jou oë vir 'n oomblik toe te maak. Kry 'n gemaklike posisie waar jy regop sit. Ontspan jou kake. Dit help jou om jou gesig ook te ontspan. En dan nooi ek jou om stevig met jou voete op die grond te sit, sodat jy die oppervlakte van die grond onder jou voete kan voel. Soos 'n boom wat geplant is by waterstrome, en sy wortels uitstoot na die stroom, so is ons in hierdie oomblik geplant, geanker, en wil ons afhanklikheid van die bron bely. Kom vul my met u goedheid en guns. Amen. Lukas 24 vers 50. Daarna het hy, Jesus, hulle uit die stad uitgelei tot in Betanië. Daar het hy sy hande opgehef en hulle geseën. Terwyl hulle seën, het hy van hulle af weggegaan en is hy in die hemel opgeneem. Handelinge 1 vers 8, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria, tot in die uithoeke van die wêreld. Nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem, en terwyl hulle dit sien in 'n wolk, hom wegneem, sodat hulle hom nie langer kon sien nie. Terwyl hy weggaan en hulle nog stip na die hemel kyk, het daar skielik twee mans in wit klere by hulle gestaan, en die sê toe vir hulle: Galileërs, waarom staan julle so na die hemel en kyk? Hierdie Jesus wat van julle af na die hemel toe opgeneem is, sal net so terugkom na julle toe, soos wat julle hom sien opgaan het. Die Olyfberg was 'n entjie uit Jerusalem op pad Betanië toe. Betanië was natuurlik die plek waar Jesus se groot vriend Lazarus gewoon het. Die Olyfberg was waarskynlik die plek waar Jesus hom van tyd tot tyd afgesonder het, onttrek het van die gewoel van die wêreld, waar hy stilte opgesoek het. Dit was vir hom 'n tyd van aanbidding, van meditasie, van praat met sy hemelse Vader. In Lukas 22 vers 39 lees ons dat dit ook die plek was waarheen Jesus met sy disippels gegaan het om te bid voordat hy die nag gevange geneem is. Dis ook die plek waar ons nou gelees het Jesus finaal in sy menslike vorm uit sy disippels se midde verdwyn, plek van sy hemelvaart. Die Olyfberg, die plek waar Jesus sou opvaar vanaf, is in 384 na Christus as 'n heilige plek vereer. En in 390 het 'n welgestelde Romeinse vrou die oprichting van die kapel van die hemelvaart, the Chapel of Ascension, gefinansier.
kunstenaars deur die eeuwe, het op verskillende maniere die hemelvaart probeer illustreer. Dit was een skilderij waarna Richard Rohr verwys het wat my diep laat nadink het oor die betekenis van die gebeure op die Olyfberg. In die betrokke skilderij waarna Richard Rohr verwys, sien 'n mens net die koppe van die disippels wat in die lig kyk en die ander iets wat jy sien op die skilderij is die voete van Jesus wat onder die wolk uitsteek soos wat hy opgeneem is in die hemel. Die laaste prentjie van Jesus se menslikheid op aarde. En met die engel wat daar in die disippels verskyn kom bevestig hy wat Jesus eintlik wou sê. Nie kop in die wolke nie, maar voete op die grond. En in die opsig word die Olyfberg die plek waar Jesus hom telkens weer geanker het, gegrond het, teruggekom het na die bron toe, nadat hy mense gesond gemaak het, skares gevoed het en mense geleer het. Ek nooi jou om 'n oomblik na te dink oor die spesifieke betekenis van die Olyfberg. Hoe belangrik dit is dat ons tyd en plek maak vir stilte, vir afsondering, om gestroop te raak van al ons suksesse en seker te maak ons staan stewig met albei voete op die grond, geanker, afhanklik van die bron. Gebruik hierdie oomblik om jouself te anker. Kry vir 'n oomblik weer die prentjie van Jesus se voete wat onder die wolk uitsteek. 'N tweede ding wat hierdie Olyfberg oomblik wou sê is, julle raak nou my voete hier op aarde. Julle raak nou my voete hier op aarde. Herinner my weer aan die woorde van Teresa van Avila wat ons op hemelvaart met mekaar gedeel het. Christ has no body now but yours, no hands, no feet on earth but yours. Yours are the eyes through which he looks compassion on this world. Yours are the feet with which he walks to do good. Yours are the hands through which he blesses all the world. Yours are the hands, yours are the feet, yours are the eyes, you are his body. Christ has no body now on earth but yours. Dink vir 'n oomblik na wie die Here jou in hierdie oomblik stuur om vandag sy voete te gaan wees. Na wie toe stuur die Here jou vandag om sy voete te gaan wees?
O Heere, hoor my as ek roep en antwoord my. O Heere, hoor my as ek bid en luister asseblief na my. Amen. Ons sluit af met 'n Tesailied wat hierdie gebed wat ons nou gebid het in woorde en in musiek vir ons gee.